Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons maak TV vanmôre. Man, dis vir my lekker. Nou ja, hier sit hy in die ateljee, die man homself, Francois van Coke. Goeiemôre my kroon. Goeiemôre. Baie lekker om julle te wees en ek is mal oor julle backdrop hier. Jy moet meer kom kuier. Jy stoel hier op die skerm gooi, gaan ons almal. Ja. Baie goed. Ja, ons gaan nou 'n bietjie vir jou vra of jy weet wat elkeen van hierdie prentjies is. Ek weet wat elkeen beteken, ja. Jy sien wat ons stry oor hierdie een spesifiek, want hy kan twee wees. Maar goed, ons gaan nou daarby. Jy gesels môre natuurlik met ons oor Francois van Coke en Vriende 2023. Yes, dit gebeur môre in Pretoria. En Pretoria is ongelukkig uitverkoop vir die mens van Pretoria. Het Snorstad al die kaartjies gekoop? Hulle het, en dit is great. Ek bedoel, ons het vorig jaar ook uitverkoop, maar hierdie is die eerste keer dat ek so paar dae het om awesome te haal. So wat nogal lekker is. En ja, ek is baie bly ons uitverkoop. Het gaan 'n fantastische show wees. Maar klomp van my vriende kom vandag. En ja, ons kan nie wag nie. Maar in die Kaap is jy by Grand West Casino. Ons is by Grand West. 16de September. Yes, net voor my 43ste verjaarsdag. Wow. So mense moet kom terwyl ek 42 is. hoe lang voor die verjaarsdag? Twee dae. Ja, so hulle kan sommer my kom geluk sê ook. Ja. verjaarsdagpartytjie. Ja, daar's nog baie plek in die Kaap, so Cape Townians, Slaapstad, don't sleep on this. 16 September. Dis reg. 16 September. Daar's interessante goed. Daar gebeur. Maar ons gaan kom ons praat nou daaroor. Ja. Okay. Want almal kyk na hierdie goed het voor jou ek staan en almal wonder wat aangaan. Ons gaan nou praat oor die shows. Ek wil ook praat oor wie waar is want daar's van die ouens wat van die mense wat in die Kaap is wat nie in Pretoria is en die mense in Pretoria wat nie in die Kaap is nie. Maar wat wel hier is, is hier is nou voor jou 6 glase Coke. Bruisdrankie. Of hoeveel? 'N Bruisdrankie. Ja, daar's 6. Maar dis nie almal Coke nie, dis ook nie almal dieselfde tipe Coke nie. Dis verskillende tipe. Okay. Ons wil nou, aangesien jy kan nie klein Francois van Coke van, as jy van Coke afkom. Dan sal jy moet nou weet, jy's nie 'n rep of 'n so nie. So mens sal Nee. Hulle het my ook nog nooit geld gegee nie. Het hulle nie? Nog nooit. Nou daar's bemarkingsgeleenthede wat deur hulle vind. Ek kan ek julle vinnig vertel waar die storie vandaan kom. Waar die naam vandaan kom asseblief. Nee, ek was in 'n band voor Fok of Polisiekar soos vroeë 2000s. Ons naam was New World Inside en ons het Battle of the Bands gewen. Mm-hmm. En toe het ons gaan opneem by 'n klein atelier in Durbanville en toe ons al aankom te kom is agter studente wat ons opneem. So dit is soos damn, ons gaan nooit hierdie dingers gaan kan gebruik in elk geval nie. maar toe is daar oor daar swat wat in Vriendendal afkom en ons drama kom van Vriendendal en daar was 'n Coca-Cola fabriek in Vriendendal en toe praat hulle oor hierdie ou Johan van Coke en toe is ons dit is soos die snaakste naam wat daar is. en toe word het al een running joke. En toe die eerste goeders uitkom van Fok of Polisiekar in die media. Toe vraag my ma vir my, kan jy asseblief net nie jou regte fan mee gaan. Maar wat eindelijk een briljante move van haar kant was, as jy nou terugkijk. Toe sê ek in die onderhoud met die burger, ek is nou Francois van Coke en toe stiek het. So dis nou amper, ek is nou amper 20 jaar Francois van Coke. Wow. So ek moet eigenlijk weet wat jy aangaan. Jy het hier op jouself gebring, jy weet het. Dis jou skuld. Nou, hier is van hulle is Coke en van hulle is nie Coke nie. Jy kan nou een vir een toets, maar onder daai papiertjie. Nee, sê dit wat dit is. Sê dit. Maar soek ons net die Coke. Nee, jy ons wil weet wat dit is. Okay. Wat is soos menigte disippels wil ons jou kennis. Dis reg. Dit is 'n tipe cola. Coke. Jo, daaine as ek onseker hoor. Ons seker gaan dit. Wil jy hierdie kan dalk soos 'n Pepsi wees of iets soos dit. Wil jy kyk onder? Ok, moet ek elke keer een kyk? Jy kan kyk. So jy sê, wat sê jy is daar? Ok, daar is soos of een Pepsi, of dit is soos een ander type Woolworths Cola. Ek denk jy is nabij, check een bykie. Nabij. Winkel Cola. Dis reg, jy is reg. Wees al die camera, die kan mense ook saam sien wat dit is. Wat die camera, die camera? Ja, enig een. Winkel Cola. Dis een liefde vrouw. Winkel Cola, so die name brands. Ok, yes. Jy is reg. Dis wat ek gesê, dis so... Ja. Ek mos het gesê, man. Ja. Jy weet. Ja. Kijk, amper kijk ek voordat ek druk. Jo, het is weird. Wacht. Laat ek net eerst... Oké. Ek weet nie. Ons gaan nou met die badkamer toe gaan voer, en die klaar is. Wacht. Ek gaan weer met deur. Ja, maar jy alles moet... Alles broer nou die
Alles proes soos suiker. Okay, ek sou sê hierdie een is 'n Coke Zero. Kom ons check. Dis Coca-Cola. Not good. Goed. Die oorspronklike. Okay, wag. Ek gaan weer net een keer deurgaan. Coke Zero. Yes. Wat is dit? Coke Zero. So winkel Coca-Cola en Coke Zero, weet jy spot. Poor cola. Nee, Pepsi. Okay. Ons kan nog 'n wen hier kry. Sjies, nee, dis moeilik. Hierdie is 'n slegte ene. Dink slegte ene, maar die regte ene, maar 'n slegte ene. Oef. Ek dink dit is 'n goeie leidraad. Vir my. Die regte ene, maar 'n slegte ene. Die regte ene, maar die slegte ene. Dis Coke Life of something like that. Coke Life. Dis reg, dis reg. Dis hier ons besin reg. Dis Coke Life ook. Dis so 'n groen ene. Ag nee, heerlikheid ding. So, okay, hierdie ene. Pepsi something. Dan was hulle Pepsi, so dis 'n Pepsi something. Jy's reg, Pepsi Max. Pepsi Max het jy. Jy het winkel Coke, jy het Coke Light en jy het Coke Zero. Dit is 4 uit 6. Well done. Ja. Dit was moeiliker as wat ek gedink het. Dit wil gedoen wees. En ek het gedink ek gaan Coke Zero regkry, maar ek het nie. Wel, die lekker ding is jy het hom op die ouendrag gekry. Ja, die Coke, ek het gedink die Coke is 'n Coke Zero. Ja. Maar jy het hom op die ouendrag gekry. Kyk, jy drink dan nie meer nie, anders sou jy, want jy's in Pretoria, die huis van die brandewyn special. So anders sou jy nou alles hierdie kon uittoets, maar ek verstaan jy doen dit nou nie meer so. Ja, maar met brandewyn proe ook anders, hè. Ja, lekker. Kom ons praat oor wie al saam met jou gewees het by Francois van Coke en Vriende. Ons praat oor Pretoria. In Pretoria gaan, as ek nie mis nie, gaan Early B gaan hier wees. Early B en Spoegwolf is hier wat nie in die Kaap wat nie in die Kaap is nie. So die res is Neon Dreams, Fok of Police Guard, die was fantasties, Van Coke Kartel, Tasché, Zaan Sonnekus, Loufi, Jack Barrow, het ek hom al nog gesien. Ek weet nie, ek werk nie hier. Hunter Kennedy. Ja. En Jewels, ja. Yes. Ja, hulle is allemaal in Pretoria. Ja, en dan al wie by die Kaap bykom is Ilandrey en Van Pletsen. Ilandrey en Van Pletsen is die Kaap en Spoegwolf en Early B is nie in die Kaap. Yes, dis reg. Dit is 'n helske show. Ja, so hoe die show werk is, ek doen dit met my band, die gevaar is so half die ruggraat van die show. En dan, jy weet, dan kom die ouens op en join my vir ons samenwerkings, wat nou al van die songs is al 20 jaar oud, ja. En dan kom van die bands doen ook van hulle eie goed, soos Neon Dreams doen 'n song en Spoegwolf doen 'n song en Jewels doen twee, ja, so. Ja, ek moet vir jou sê, jou gevolg, jou fans, ne? Dit is van die diverste mense wat ek in 'n lang tyd gesien het. Ouderdomme ook, ek bedoel, my dogtertjie het vir haar 20ste verjaarsdag gesê, papa, kom ons gaan kyk van Coke. Wow! So ons moest, maar sy sê, maar bring al jou ou mens pelle saam. Dit was 'n spectacular aand. Maar aand en nog 'n dag daarna. Maar ek moet vir jou sê, die hele scope van mense wat van jou musiek hou, jou fans, is baie, baie breed. En jy kry dit nie regtig in Afrikaanse musiek deesdae nie. Jy kry mense wat vir 'n markuiter, nê, op 'n manier, dat is 'n spesifieke aanhanger wat gaan na 'n spesifieke sanger of musikant toe. So ek moet vir jou punte gee daar. Yes, maar dankie, dit is fantasties. Ek bedoel, ons doen dit nou al 20 jaar, so dit kom nou al 'n lang pad. So ek dink met hoe van hierdie goeters werk is, jy weet, ouers begin al hulle kinders te bring na die shows toe. Ja, en hulle kinders is nou al 18. 20, weet, ouwens, myne, ja, en hulle wil kyk. 20, wat jy weet, hulle is gebore daai tyd toe ons begin het. So dit is, ja, dit is nogal mind-blowing, maar dit is fantasties. En jy weet, ek dink ook, jy weet, iets het nogal groot verandering het gekom in my fanbase. Ek dink toe ek is solo gegaan het na 12 jaar van, jy weet, in die rockband speel, jy weet, toe vind ek jou uitkom, die song som met Karen. Toe die dag daarna was daar kinders wat die song sing, dus ek soos, wow, ek nog nooit dit gesien. En ek dink, ja, dit het nogal dinge verbreed ook. Sjoe. Wow. Francois, ek dink is omtrent 18 jaar gelede, jy was een van die eerste celebrities wat ek geïnterview het. Omtrent 18 jaar gelede in Woester met polisiekar. Wow. Ek onthou daai optrede soos gister.
En vandag is jy eintlik 'n legende, né? Al klaar. Wat dis vroeg. Wat moet hy is dood gaan voor legende. Nee, hy is 'n legende. He's a living legend, right? Mense, soos jy nou gesê het, mense is absoluut gaande oor jou. Wat beteken dit vir jou na al hierdie jare steeds as jou shows uitverkoop? Nee, dis nog steeds 'n fantastiese gevoel. Dis die beste ding wat gebeur. Ek dink kan nie vir meer vra nie. Ek dink jy weet as mense ons liedjies vir ons terugsing wat is, dit is ongelooflik veral in so 'n groot arena met jy weet 10,000 mense. Dit maak dit ongelooflik spesiaal. Ja, ek dink ja, dit dra ek voel nog steeds soos elke keer as ek musiek skryf, ek het nie regtig 'n klou wat ek doen nie en probeer dit uitfigure en jy weet dit is maar die lewe gaan aan en mens voel nog steeds soos 'n leek. Maar dis die beginsel van lewe. Jy moet altyd oop wees om te leer en altyd voel jy kan nog leer. Presies, ja. En jy weet ek voel ook ek nog baie wat ek kan doen. En jy weet ek doen dit nou al 20 jaar, maar ek hoop ek kan dit vir nog 20 of 40 doen. Ons kan nie wag nie. Ja, ons het 'n paar sekondes oor. Dalk 20 sekondes, 30 sekondes, maar ek moet vir jou vra oor hierdie kunswerk. Vertel ons 'n bietjie wat elke ons begin so braaf punt. Ja, dis vier enkelsnitte wat ek nou uitgesit het hierdie jaar. Daar kom nog een oor so 2 weke, maar hierdie eerste een is saam met Neon Dreams, 'n Kanadese band. Ah, Neon Dreams, you know. Okay. Yeah. The Real Thing is sy naam. Hierdie is ons is die vier saam met Loufi. Daar is almal beklei saam met Zaan Sonnekus. Beklei, maar ons gewonder of dit spoegwolf is, want dis 'n wolferige ding. Almal beklei. Oh. Ja. En dan daar in die hoek is as ek weg is saam met Tasché. Ja. En dan die laaste, dan kom nog een saam met Hanu van The Narrow. Ja. En al hierdie ontwerpe is gedoen deur 'n goeie vriend van my, MJ De Pree, wat baie hard gewerk het aan hierdie. Dis baie mooi na kyk. Dis baie mooi. Baie dankie vir jou moeite vanmôre in te kom. Nee, dankie vir julle. Kaapstad kry die kaartjies. Kaapstad kry die kaartjies. Ja, daar's Kaapstad. So wie se man? 16de. Dis al wat nog kaartjies oor is. Pretoria is uitverkoop. 16 September Kaapstad. Kry jou kaartjie ASAP. Nou, dankie vir jou moeite, menswees en omgee. Dankie vir julle. En jou kookbroe tegniek. Ja, dit was moeiliker as wat ek gedink het, moet sê. Spektakulêr. Nou, ons gaan vir die breek.